Daar is 'n goeie dag en welkom hier so by In en Om Weskus. Ons is hier saam met Renier van Tough Enough Combat in 'n baie warm studio. Renier, baie welkom. Baie dankie om my hier te hê. Daar sê Renier, vertel ons, waaroor gaan Tough Enough? Okay, so ons is 'n martial arts studio. Ons die Combat Club, kom ons nie sê is 'n martial arts club nie. Die Combat Club deel is, want ons doen verskillende style. Ons doen byvoorbeeld kickboxing, ons doen Muay Thai, ons doen mixed martial arts, boxing, ring contact fighting arts. Ons gaan waar die exposure vir die fighters is, want ek glo die lewe daar buite is unpredictable. So jy kan nie net in een styl oefen die hele tyd nie, want jy weet nooit wat gaan gebeur nie. Jy moet jou self oral kan verhelp en kan verdedig as dit moet. Sjoe. En Renier, waar kom hierdie passie vandaan? Ek was toe ek 'n kind was, was ek deur 'n baie traumatic experience, het vir my baie anger issues en goed gegee. My beste vriend het my na die martial arts skool wat hy ontdek het toe gevat. Dit was in 1997 toe ek nou net klaar gemaak het met skool en die gogga het gebyt. As dit nie was, ek sê altyd, as ek vir Leon nog nooit ontmoet het nie, was ek altyd of in die tronk of dood gewees. So daai storie van wat jy altyd in die movie sien, martial arts wat die ouetjies lewe gered het en alles. Ek is daai ouetjie. Okay, yes, dis 'n baie interessante storie. Dis nice om te weet iemand het actually 'n passie daarvoor. Renier, van watter ouderdom af vat jy die kinders, as ook doen jy ouer mense? En my jongste studente wat ek op die stadium het, is 5 jaar oud. En dan die oudste een wat ek het is, sorry, sy is, ek dink, 52. Sjoe. So hele spektrum, enige iemand kan inkom en hulle kan leer om te beklei. Daar is tyd en plek vir almal. Almal is altyd welkom. All shapes, sizes and ages, almal is welkom daar. Sjoe. En het julle spesifieke programme waarby julle werk? Is daar byvoorbeeld, so stuur julle vir die mense 'n oefenprogram uit in die week en vir hulle sê dis waaroor ons Ag nee, kyk, wat ons doen is ek het 'n syllabus waarvolgens ek werk. Dit is die Myla Kickboxing en Shidokan syllabus, want dis een van die style waarin ek my swart belt gekry het by Shannon Pelser in Randfontein. So ons werk baie volgens dit, maar dan wat ek doen, is ek sit byvoorbeeld bietjie meer bokstegnieke by, bietjie meer van dit, veral as ons nou na 'n kompetisie toe gaan. En nou sien nou Simon Kelly, hy was 2 jaar terug ons SA Ring Contact Fighting Arts kampioen. So vir hom, as hy 'n kickboxing fight gaan doen het of 'n ring contact fighting arts fight gaan doen het, dan vir hy 3, 4 weke voor die tyd. Dan almal is daar, ons almal oefen presies dieselfde, ons help hom met sy fight program. As hy klaar is en die volgende ouetjie gaan fight, dan sê nou hy gaan doen 'n mixed martial arts en dan sit ons weer bietjie meer grondwerk by of so. So wat ons dis, kom ek sê, ons probeer om almal te kan akkommodeer, want nie almal se lywe werk dieselfde nie, almal se mentality is dieselfde nie. So iets wat vir jou gemaklik voel in 'n styl waarin jy gemaklik voel, gaan dalk nie vir iemand anders gemaklik voel nie. So we adapt and overcome. Yes, dit is baie interessant. En Renier, hoe kan die mense jou in die hande kry? Waar is julle geleë? Ja, ons is by Sunset Lodge. Aan die agterkant, daar is so 'n klein konferensiekamertjie waar daar was voorheen 'n kerkie gewees. Mense kan ons Dinsdae en Donderdae daar kry van 5uur af vir die kinders. 6uur begin die groep bietjie groter kinders en sorry, en dan 7 tot 9 is die ouetjies wat bietjie meer ernstig wil wees en wil gaan fight. Sure. En dan hoe werk julle vir mense betalings? Is daar 'n spesifieke prys wat een persoon betaal? Wat? Kyk, ek het my tariewe wat ons vra. Ons vra R300 'n maand, maak nie saak watter klas jy kom doen nie. Maar as dit nou 'n groep is, dan jy kom saam met jou boetie en jou sussie, dan is ons altyd, ons kan altyd negotiate vir 'n beter prys. En dan is daar ook 'n paar van die minder bevoorregte ouetjies in die dorp wat kom oefen. Hulle kan dit nie bekostig en altyd nie. Maar dit gaan nie vir my so seer om geld te maak nie. Solank ek die overheads kan cover en daai ouetjie in die gym kan kry, hom in die ring kan kry, weggaan nou van kattekwaad af, is ek happy. Daar sê. Renier, ek haal my hoed af vir jou, jy het 'n great input in St Helena Bay en jou hart is op die regte plek. Dink jy ons probeer, maar soos ek sê, dis ook nie altyd net ek wat dit alleen doen nie. Daar is 'n paar besighede in die dorp wat darm bereid is om altyd as hulp vir nodig het. En ons vra, is daar 'n paar besighede wat altyd hand opsteek. True. Ja, nee, ek moet sê dit help baie. Dit doen. So ek meen, soos toe ek vir Simon Kelly byvoorbeeld SA kampioenskap het gevat, het ons oor die R30 000 gekos. Sure. En sonder die besighede in die dorp se hulp sou ons nooit daar uitgekom het nie. Ja, nee, ek moet sê dit help baie. Dit help regtig baie. Maar Renier, baie baie dankie. Julle het nou weer 'n onderhoud op die radio, so julle gaan dit 10 teen 1 sien voor die video. Maar Renier, alle voorspoed en ons hoop jou besigheid groei van krag tot krag. Ons sê baie dankie. Daar sou. Totsiens, julle.